Ek is lief vir jou. Geskryf deur Sybie Kleinhans. Die afgelope 4 jaar het Gerard Mans geleer om lig te slaap. Die geringste geluidjie het hom uit die bed gehaal. Dan het hy Julie se kamer katvoet genader. Maar soos gewoonlik was hy vas aan die slaap. Die suurstofmasker se pypie het flou geblaas onder die klein neusie met die 7 sproetjies. Die bleek lippies het 'n tuitbekkie gemaak wat hy dan veersag met sy harde vingers sou aanraak. Die bleek porselein wangetjies, die goue haartjies en dan die groteske koppie. Die kop met die pypies wat onder in die bed in 'n bakkie loop. Soms in die nag was die enkele druppel soos 'n duikslag in die water. Of Omita of Suster Lientjie Petser sou voor die bed in die groot stoel gesit slaap het. Julie se regterhand in 'n sagte greep, indien sy na 4 jaar dalk sou wakker word, regtig wakker word, dan sou hy oorbuk, die voorkop soen. As daarin sweetdruppels sou wees, dan het hy dit stadig met sy voorvinger weggevee en sag teruggeloop na sy kamer. Soms by die deur net gaan staan en kyk. Staan totdat sy trane leeggeloop het. Geluidloos. Hy is net na 10:00 deur die suster afgelos en hy het net sy kortbroek aangetrek. Dit was 'n lang dag en hy het byna onmiddellik aan die slaap geraak. Maar opeens het hy gevoel of iemand langs hom op die bed kom sit het. Maar daar was geen beweging nie. Hy het op sy sy gedraai en aan die laaste paar jaar gedink, sedert Julie uit die moer by boom geval het. Sandra, sy pragt van 'n vrou, kon dit na 6 maande nie meer vat nie. Hy was besig om met die bees op 'n ander plaas te werk en het laat ingekom. Die bloed was reeds swart, soos dit onder die badkamer deurgeloop het. Sandra het op die vloer gesit, leun. Daar was 'n brief op die wasbak en op die spieël was daar ook geskryf met bloed uit gapende polse. Vergewe my, maar ek kan dit nie langer vat nie. Ek is so lief vir julle. Liefde, Sandra. Hy het haar stywe liggaam opgetel. Op haar plek in die bed neergelê. Die polisie gebel en met Julie se bed gaan sit en huil. Geluidloos gehuil. Dit is waar hy dit geleer het. Daar was inrigtinge, klinieke, hospitale, maar hulle kon niks beter doen as wat hy en sy personeel reeds gedoen het nie. Later het Suster Lientjie gekom. Hy het reeds 3 plase verkoop. So nog 3 om aan te gaan en dan kan hy ook maar gaan. Paps, papsie. Hy was onmiddellik wakker, het oorend gevlieg en in die helder maanlig was hy soos 'n porselein poppie. Die haartjies blink, die blou oogies het geskitter en haar mondjie was in 'n vrolike lagblootjie getrek. Hy wou na haar vat, maar 'n krag groter as die van sy eie het hom vasgedruk en hy kon net na haar staar. My ou papsie, ek gaan nou na mamsie toe. Sy is koud en alleen. Dankie vir alles wat papsie vir my gedoen het. Papsie, ek is so baie lief vir jou. Toe is sy weg. Hy het kamer toe gehardloop. Die trane het oor sy kaal boelyf gespat, maar hy was onbewus daarvan. Hy het die lig aangeskakel en bed toe gestap. Vir die eerste keer in 4 jaar was sy oogies oop. Maar die dood het hulle verglas. Hy het dit saggies toegedruk. Die koue lippies gesoen en die voorkoppie met veervingers aangeraak. Lientjie het oorend gesit. Die groot man se stromende oë gesien. Sy het sy hand probeer vat, maar hy het geloop soos 'n ou man geloop. Sal jy bel asseblief? En in die aand uitgestap. Hulle het op die groot grafsteen gaan sit, hand om die lyf. Sandra en Julies, albei het sorgloos geglimlag en toe soos een, het hulle die hande uitnodigend uitgestrek na Gerard, wat sonder om te aarzel,
na hulle gegaan het. Geskryf deur Sybie Kleinhans, voorgelees deur Margaret Bennett.